Audiotiewe integratie. Jullie weet, meeste van ons spandeer tijd aan luister en sien. Ons sien en ons luister is al wat ons doen, ons sien en ons luister. Wanneer ons babiekies, voor ons babiekies gebore word, praat ons met hulle, ons vertel vir hulle stories, ons deel die wereld met hulle. En dan wanneer hulle gebore word, dan lees ons vir hulle stories en ons gesels met hulle. Julle hoor oor en oor daai lees vir jou kinders. Want dit help met lees. Ja, ek dink ook so. Maar vir my, wat ek daaruit leer is, wanneer ons vir ons kindertjies lees, sien hulle die prentjie, hulle hoor die storie, hulle volg die prentjie en hulle maak daai visuele konnektasie en kreatiewe konnektasie in die brein, want hulle hoor wat mama sê en hulle sien die prentjie. Toe ons toe nou bietjie groter, toe ek 'n kind was en ons nou bietjie groter was, het juffrou vir ons die storie gelees en ons het vir ons vrae vertel, gevra, ons het altyd so op die mat gesit. Dink julle dit? En dan het hulle vir ons storie gelees en vir ons vrae gevra oor die storie. Of ons het telefoontjie gespeel. Moet dit was 'n baie snaakse ding. En toe ons nou bietjie ouer was, het ons media sentrum toe gegaan. Of die mooi woord, of die ander woord is biblioteek. Dan het ons allemaal in die biblioteek gesit en hulle het vir ons plaatstories gespeel, omdou julle van Jakkals en Wolf en al daardie storiekies. En dan het juffrou vir ons na die tyd vrae gevra en ons het allemaal ons hande opgesteek, want ons was so opgewonde om te vertel. Vandagse kinders sukkel om te luister. Wanneer ons hulle rapporte kry en daar staan, luister en doen, dan doen al ons kinders, meeste van ons kinders, baie swak daarin. Hoekom? Want al het ons alles geleer om te luister en te doen, wanneer ons vir juffrou sien en ons moet luister, is daar allerhande ander geraas in die klas, wat ons ook moet leer hanteer. En deur oor en oor, stap vir stap, te luister en te herken, want wanneer ons vir ons maakie story vertel en sê, wys so my die prentjies in die volgorde wat hulle gebeur, leer hulle stap vir stap luister. Ons klein, wanneer hulle klein is, en ons sê, bring gaan vir my appel, dan is hulle allemaal opgebonden, hulle gaan haal vir jou appel. Weet julle wat, soos hulle ouer word, hoor hulle net mooi niks nie. Wanneer jy sê, gaan haal vir ons, kom ons gaan kry vir ons sweets in die ijskas, is hulle allemaal opgespring, of kom ons gaan speel video games, dan hoor hulle allemaal. Maar wanneer hulle seker goed moet hoor, wel, in my huis, hoor niemand niks nie. Hierdie week se les gaan wat handel ons auditiewe ontwikkeling of sensoriese ontwikkeling, waar ons storiekie doen en dan stap vir stap deur dit werk. Dit is nogal 'n groot pret les.